Rede nommer 12 hoekom mense huiwer. Dis nou wanneer die tyd nie reg is nie. Maddie, ek is net te besig op die oomblik. Ek sal begin wanneer dinge hier by my 'n bietjie rustiger is. Kom ek sê vandag vir jou, die regte tyd gaan nooit net opdaag nie. Daar gaan altyd iets wees, 'n besige skoolkwartaal, rekening wat skielik opduik, jou kar se engine het probleme, die elke dag se jaag van die lewe. Daai goeters gebeur, daai dinge gaan nooit ophou nie. As jy wag vir die perfekte oomblik waar alles gaan kalm en uitgesorteer is, gaan jy vir altyd wag terwyl die lewe by jou verbygaan. As jy my nie ken nie, ek is Maddie, ek is 'n tuiskoolmamma van George en ek het 'n propvol dag, elke dag. Ek het ook nie ure se vrye tyd nie. Maar dit is juist die geheim van hierdie stelsel. Dit is geautomatiseer. Ons aanlyn stelsel werk en verkoop vir jou in die agtergrond. Selfs al is jy besig met skoolwerk of wasgoed of jou 8 tot 5, maak nie saak wat jy elke dag doen nie. Jy hoef nie jou hele lewe om te krap om hierdie te begin nie. Die mense wat sukses behaal, dis hulle wat besluit om te begin tydens hierdie besige tye. So moenie oor 'n jaar van nou af terugkyk en wens jy het maar vandag begin nie. Jou vryheid is te kosbaar om dit op later te sit. As jy gereed is om op te hou uitstel en vandag jou toekoms te kies, comment vir my nou hieronder en dan deel ek daai info met jou.